I played in a band when I was at little age. I played a euphonium, it's like a little tuba. Always gave me the triangle, so you just keep the beat. Ek sou nogal graag wil gitaar kan speel. Ek moet sê, ek dink die girls hou daarvan as jy bietjie kan musikaal wees en so. Maar ek het in laerskool blokfluit gespeel. Dink jy baie mense, ek het dit geprobeer doen en so, toe soos ander twee toe. Maar toe het ek dit maar gelos en so, dit was nie my sterkpunt nie.